Ongelooflik wat 'n ou hier beleef. Hierdie karps, hierdie ouetjie wat hier uitgekom het, 6 kg, 6,5 kg. Jy los jou stokke net hier in die aand en jy kom hengel die volgende dag maar net voort. Was seker so 20 minute in en toe hardloop hy met hierdie lekker karpie. Ek wil hom nou net van die hoek af kry. Ons is nou vanoggend hierso by die Vaalrivier, hier by 'n whitetail. Ek sal bietjie op Facebook en op Stywe Lyne se Facebook sal ek 'n bietjie wys hoe lyk die plekkie, maar soos jy dit hier agter my kan sien, lieflike rivieroewer. Maar nou ja, kyk wat kom vanoggend hier uit op die Macpac, die 4 en 5 met die Banlic float. So hulle is die heel dag aan die gang gister gewees en hier is die manne nog vandag. Ouens, ek wil vir julle nooi om regtig 'n bietjie by Whitey te kom kuier. Ongelooflike plek, sy lys is amper klaar en hier is 'n nuwe hengelspot en waar ons lekker klinieke gaan aanbied. So ouens, kom kuier gerus hier by Whitey en kom geniet julle self, jonk en oud, om hierdie tipe van karps te kan vang, want jy hengel maar net so 50 meter na 80 meter om hierdie goeders in die hande te kry. Kyk net hoe loop daai katrol. Oeg. Hoef regtig nie ver te gooi nie. Maar vir hom moet jy mooi speel. Nou ja, kyk, aanvanklik het hierdie ou nou 'n bietjie vasgesit, lyk dit vir my. Ek het hom 'n bietjie te lank laat loop, net om die katrolrun 'n bietjie aan die gang te kry. Net om vir julle ouens te wys hoe kan hierdie manne trek, maar ek het vir hom nou daar reg voor my gevang. Nou as ek regtig moet wys, kyk waar trek hy al. Hy trek heeltemal daar na daai beeste toe wat daar in die water kom drink. So hy het 'n goeie deel van omtrent so, ag wat is dit nou? Amper 100 meter het hy na regs gegaan. Ja, baie naby aan die 8 kg vir hierdie ouetjie. Enigste einde is so bietjie, die wal is hoog. So ou moet regtig jou skep. Maar jy kan sien, groot vis wat hier uitkom. Lieflike karnalie. Die ouetjie het hom toe losgeswem daaronder. Hier is nie baie gemors in die water nie. Ek dink hy het 'n bietjie ver gehardloop daar na die ander kant toe. En hy het seker maar onder 'n boomtakkie ingegly, maar hierdie ou reuse manne haal hom uit. Ons praat omtrent hier so baie naby aan die 7 kg, as hy nie 7 kg is nie. Daar's te veel vis om nog te weeg. Dis wat 'n ou wil sien, jy wil sommer net geniet. En nou ja, as hy 'n bietjie groter as dit begin raak, kan 'n ou natuurlik jou skaaltjie nader bring om te kyk wat weeg hy. Dis nou wat 'n ou kry as jy lekker op die stoep sit en koffie drink. En nou ja, daar gryp daar die lyn en hy is met hom, ag hemel, hier links af. Maar ons gaan vir hom nou uitkry. Hou aan, bring hom. Mooi. So groot houe. Trek hom, trek hom, trek hom, trek hom. Het hom.